Namens die kerkraad, net enkele afkondigings. Ons herinner maar net die seniors, woensdagochtend 10:00 in die kerksaal, senior bijeenkomst. Dan is daar hierdie week nog geen katkesasie nie. Verder is die afkondigings maar soos u dit elektronies ontvang het. Dan onder meeleving, broeder Henny Duvenage, kry môre in Pretoria, heupvervanging. Ons wil vir hom baie sterkte toewens en ons vra u voorbidding ook vir broeder Henny in hierdie tyd vir sy volkome herstel. En dan is sister Ina Steinberg se gesondheid op hierdie stadium ook baie sleg. Sukkel baie met haar bloeddruk wat op en af gaan. Ons vra ook u voorbidding vir haar in hierdie tyd. Dan verjaarsdag hierdie week, vandag is dit broeder Paul Hooganboezem wat verjaar en ook een van ons dooplidmate, broeder G.J. van der Westhuizen. Woensdag is het sister Heila Genis en vrijdag broeder Chris Hieman. Ons wil vir hierdie broeders en sister ook baie geluk sê met hulle verjaarsdag hierdie week. Ons bede is dat u ook ryklik die seën van die Here op die nuwe lewensjaar ontvang. Dan vertrek met attest na die gereformeerde kerk Belwel, broeder Gert en sister Frankie Makati. Broeder Gert is ook volgend hier. Om Gert baie sterkte ook vir julle met die skuifkaap toe. Ons bid julle ook die seën van die Here toe op julle verblyf daar en ook waarom Gert baie met sy gesondheid sukkel, baie sterkte ook met die gesondheid, maar baie seën vir julle ook daar. Kom ons sing vooraf Skrifberuiming 15:8. Skrifberuiming 15:8. Ons sing die 4de en die 5de vers voor ons erediens begin. Ons hoop is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Mag wat ek sê en wat ek dink toch vir u aannemelik wees, Here, my rots en my verlosser. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede vir u
van God ons Vader, en van Jezus Christus ons Heere, en van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing nou tot lof van die Heere, skrifberuiming 1-2. Ons sing daarvan vers 1, 2 en 3 en dan doen ons belijdenis van ons geloof. Ons bely nou saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan, uit die dood opgevaar na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Ons gaan nou saam luister na die Here se wet en dan antwoord ons sonder dat ek dit weer aankondig uit Psalm 86 die derde vers. Psalm 86 vers 3 na die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipteland uit die slavehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie.
Gedenk die Sabbatdag dat jij dit heilig, 6 dagen met je arbeid en al je werk doen. Maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag je geen werk doen nie. Jij of je zoon of je dochter, of je dienstknecht of je dienstmaagd, of je vee of je vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7e dag te gerus, daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag worden in die land, wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie, mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom, laat ons saam bid. Onze Vader wat in die hemel is, bij u is die lewe, u gee die lewe, u onderhou die lewe, u is ons lewe, u sorg vir ons. Maar Heere, op u tyd neem u ook die lewe. Maar u het ook vir ons die lewe gegee in Christus tot in ewigheid. Daarom soek ons ons toevlug by u die almagtige God en wil ons u vanoggend in hierdie eredienst as u kinders saam loof en prys, roem en eer om u almag, u majesteit, u heiligheid, u heerlijkheid, u grootheid, u goedheid. Heere, u is die enigste ware God, Vader, Seun, Heilige Geest, die een enige God wat leef en regeer van ewigheid tot ewigheid. En ons Heere Jesus Christus is ons enigste verlosser en zaligmaker. En buiten hom is daar geen redding nie. Sy naam is die enigste waar ons redding kan vind. En so bely ons dit, Heere. En so vlug ons ook in hierdie môre met ons sonde na u toe en na ons Heere Jesus Christus toe. En waar u wet weer ons sonde ontbloot het, soek ons bedekking in die bloed van Christus. Hy wat vir ons gelei het, gesterf het, maar wat ook oorwin het, en opgestaan het en opgevaar het na die hemel en aan u regterhand sit, waar hy vir ons intree, maar waar hy as koning van die kerk ook die wêreld regeer. Ons neem ons toevlug na u, o Heere, met ons geestelike nood, met ons lichamelike nood, met al ons kommer en ons sorge. Ons dra elke gelowige kind van u aan u op, in ons gemeente hier, in hierdie land wat ons woon in die wêreld. Heere, u ken elkeen se nood en sorge en kommer. U weet
van hulle wat in oorlog geteisterde gebiede zwaar kry, u kerk, wat vervolg wordt op plekken. Heere, maar u weet ook hoe groot die verleiding is van die wereld, die aanslag van die Satan. En daarom bid ons vir elkeen, dat u die kerk sal bewaar en vermeerder en die duivelse werke al hoe meer sal verbreek. En bid ons vir die komst van u koninkryk. Heer, ons bid dan ook nou dat waar ons die woord gaan oopmaak om daaruit te lees en waar dit aan ons verkondig sal word, dat u ons ore sal open, ons gedagtes gevangen sal hou, ons verstand sal verlig, ons harte sal toeberei, dat ons sal hoor wat u vir ons sê, dat ons sal luister as ons lees in die woord wat die Gees vir die gemeente sê, en dat u woord ook die woord verkondiging van die Heilige Gees sal wees. Gee dat ons sal groei, toeneem in ons kennis en vertrouwen, groei in ons geloof so, en dat ons u al hoe meer sal verheerlik. Want aan u, o Heere, behoort die heerlikheid, die majesteit, die roem en eer. Vergeef dan ons oortredinge. Ons pleit al hierdie dinge in die naam van ons Heere Jezus Christus met die bede dat u Heilige Gees ons sal vervul. Amen. Ons lees saam twee gedeeltes uit die woord van die Heere, Matteus 26 vers 1 tot 13, en dan lees ons hierdie ooreenstemmende gebeure ook in Johannes 12 vers 1 tot 11. Matteus 26 vers 1 tot 13 en die ooreenstemmende gebeure in Johannes 12 vers 1 tot 11. En toe Jezus al hierdie woorde geëindig het, sê hy vir sy disippels: julle weet dat oor twee dae die Pasga kom, dan word die Seun van die mens oorgelewer om gekruisig te word. Toe kom die owerpriesters en die skrifgeleerdes en die ouderlinge van die volk by mekaar in die paleis van die hoofpriester wat Kajafas genoem word, en hou saam raad om Jezus met lis gevange te neem en om die lewe te bring. Maar hulle het gesê nie op die fees nie, sodat daar nie miskien oproer onder die volk kom nie. En toe Jezus in Betanië was in die huis van Simon die Melaatse, kom een vrou na hom met een albaste fles met baie kostbare salf en sy gooi dit op sy hoof uit terwijl hy aan tafel was. En toe die disciples dit sien, was hulle verontwaardig en sê: waarvoor is hierdie verkwisting? Want hierdie salf kon duur verkoop en die geld aan die armes gegee word. Maar toe Jezus dit merk, sê hy vir hulle: waarom val julle die vrou lastig, want sy het 'n goeie werk aan my gedoen? Want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Want toe sy hierdie salf op my liggaam uitgegooi het, het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis. Voorwaar, ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie verkondig sal word, in die hele wereld sal ook gespreek word van wat sy gedoen het tot 'n gedagtenis aan haar. Ons lees dan ook uit Johannes 12 vers 1 tot 11, en Jezus het 6 dae voor die Pasga na Betanië gekom waar Lazarus was wat dood gewees het en wat hy uit die dode opgewek het. Hulle het toe vir hom daar 'n maaltyd berei en Martha het bedien en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. En Maria het 'n pond egte baie kostbare nardesalf geneem en die voete van Jezus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare. En die huis is vervul met die reuk van die salf. Toe sê een van sy disciples, Judas Iskariot, die seun van Simon, wat hom sou verraai: waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie? En dit het hy gesê nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar omdat hy 'n dief was en die beurs gehad het en die bydraes geneem het. Toe sê Jezus: laat haar staan,
Sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis. Want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. En 'n groot menigte uit die Jode het verneem dat hy daar was en het gekom, nie alleen ter wille van Jesus nie, maar ook om Lazarus te sien wat hy uit die dode opgewek het. En die owerpriesters het besluit om Lazarus ook om die lewe te bring, omdat baie van die Jode deur hom weggegaan en in Jesus geglo het. Ons lees tot sover uit Matteus 26 vers 11 tot 13, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Want toe sy hierdie salf op my liggaam uitgegooi het, het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie verkondig sal word in die hele wêreld, sal ook gespreek word van wat sy gedoen het tot 'n gedagtenis aan haar. En dan Johannes 12 vers 3, en Maria het 'n pond egte baie kosbare en harde salf geneem en die voete van Jesus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare en die huis is vervul met die reuk van die salf. En dan 7 en 8, toe sê Jesus later staan, sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Broers en susters, hierdie weke voor Goeie Vrydag en Paasondag, wat eersdaags weer gevier word, staan op die kerklike kalender bekend as die lydenstyd. Kerk vier in hierdie tyd die lydenstyd in besonder van Christus. Nie dat ons dit nie elke Sondag herdenk nie, maar dit word besonderlik in hierdie tyd gevier en in baie kerke word daar nou spesifieke aandag aan Jesus se lyding in ons plek gegee. En nou wil ons ook vanoggend stil staan by ons teksvers, iets wat gebeur het in die laaste week, aan die begin van die laaste week van ons Here Jesus Christus voor sy kruisiging. Ons hoor dit was 6 dae voor die Pasga, daardie Paasfees waarop hy gekruisig is. En nou word ons deur hierdie gebeure na Betanië verplaas, waar ons getuies word van 'n stil swyende daad, maar 'n daad wat na Jesus se eie woorde vermeld moet word in die hele wêreld waar die evangelie verkondig word. Nou hierdie dae, 6 dae voor Jesus se kruisiging, was hy in Betanië aan huis van Simon die Melaatse, waar Martha 'n maaltyd vir Jesus en sy disippels voorgesit het en waar Lazarus, wat hy kort tevore opgewek het, ook teenwoordig was. En dis by hierdie geleentheid aan die einde van hierdie maaltyd wat Maria, Martha se suster, in die feessaal kom en 'n baie duur fyn albaste fles stikkend slaan en kosbare nardesolie oor Jesus se hoof uitgiet. En sy moes daai baie kosbare fles stikkend slaan, want dis die enigste manier as daai fles geoffer word, opgeoffer, gebreek word, wat die heerlike geur van hierdie olie kon versprei. En dan hoor ons in ons teks dat die huis vervul is met die reuk van hierdie salf. Hierdie geurende nardesolie het 'n stil swyende spreuke uitgestuur, 'n spreuke van liefde en geloof, hulde en dank, van aanbidding. Maria het nie 'n woord gepraat nie, maar haar daad kon nie verberg bly nie. Die offer wat sy daar aan Jesus bring, dit wat sy vir hom opoffer, het dit self versprei deur die hele huis. Die daad wat sy gedoen het,
het sonder 'n stem gepraat. En dit het homself openbaar sonder enige woorde wat aandag trek. Dit het stil uit die fles gevloei, maar het die aandag getrek en haar offerdaad openbaar gemaak. Maar in daardie kring van Jesus en sy disippels daar in Betanië was daar een wie se hart nie hierdie geur van liefde en aanbidding en opoffering kon verdra nie. Want hy self het nie opofferende liefde vir Christus gehad nie. Dit was Judas, 'n volgeling, een van die 12. Nou weet ons, Judas se denke was geboei deur Christus se verkondiging. Hy het Jesus gevolg, hy het gehoor wat Jesus verkondig het en hy was geboei daardeur. Maar is baie duidelik dat dit nie deurgewerk het na sy hart toe nie. Sy hart was nie geheilig nie. En dit is hoekom hy vra, hoekom hierdie verkwisting? Hoekom is hierdie salf nie vir 300 pennings aan verkoop en die geld vir die armes gegee nie? So hier is nou 'n man aan die woord wat in die daad van aanbidding en opoffering en dankbaarheid van Maria niks anders sien as die prys wat dit gekos het nie, die 300 pennings. Hier was iemand wat nie die hart gevoel klop het in hierdie offerhande van hulde en dank nie, maar reken in rand en sent. En hier is 'n man wat die lof aan Jesus Christus 'n verlies noem. En wat in die hande van die biddende Maria eerder 'n optelmasjien wou hê om die koste van die huldiging van Jesus te bereken. En hoewel Judas 'n dief was wat eerder die armes gesteel het, tree hy nou ewe skielik as hulle pleitbesorger op. Beskuldig sowel Maria as ook vir Jesus van nuttelose verkwisting, omdat Jesus nie hierdie offer aan hom afgewys het nie. So wat doen die Satan hier? Hy vertoon hom as 'n engel van die lig, wat die sonde laat skuil agter die masker van deug. En selfs die ander disippels word daardeur verlei en begin ook kla oor die verkwisting. En so sien 'n mens 'n bietjie suurdeeg versuur al die deeg, en die disippels laat hulle saam sleep deur hierdie mooi klinkende woorde van Jesus. En nou sien 'n mens, dis nie net hierdie nardesgeur wat deur die huis versprei het nie, maar met eens ook die sonde wat soos 'n verpestelike virus deur daardie selfde huis versprei het. Maar as die disippels so teen Maria murmureer, dan neem Jesus self haar onder sy vleuels en wys hulle sagmoedig tereg om nie hierdie feesvreugde te versteur nie, maar tog sê hy met beslisheid: "Hoekom val julle haar lastig? Sy het goeie werk aan my gedoen, want die armes gaan altyd by julle wees, maar my het julle nie altyd nie. Want toe sy hierdie salf op my liggaam uitgegooi het, het sy dit gedoen met die oog op my begrafnis." Jesus plaas hierdie daad van Maria in perspektief. 6 dae voor die Paasfees, aan die begin van die week van die toppunt van Jesus Christus se lyding, toon hierdie salwingsdaad van Maria volgens Jesus aan dat hy die gesalfde is wat vir die mens se sonde kom sterf. Hy is die offer, hy is die ware paaslam vir die mense redding. Deur Maria se liefdesofferdaad aan Christus, waar sy hierdie olie met die waarde van 'n jaarlikse salaris van 'n arbeider op Jesus uitgiet, verkondig sy hom onbewuslik as die lydende en sterwende Christus wat die duurste offer sou bring aan die kruis. Daarom sê Christus dat dit wat die apostels by haar so laakbaar gevind het,
Daaroor sal oorals waar die evangelie gespreek word, tot haar gedachtenis gespreek word. En dan nie tot haar gedachtenis vir 'n lof vir haar nie, maar die lof van Christus. Want in haar offerdaad kry hulle 'n lewende tekening van hoe Jesus Christus sy lewe sou aflê vir sy kinders en hoe hy dan geëer en gevolg moes word. Haar teken, hierdie daad teken die mense antwoord op die offer van Jesus Christus, sy liefde wat homself aan die kruis geoffer het, daardie kosbaarste offer van sy bloed, daardie alles opofferende liefde moet beantwoord word, soos by Maria. En dan moet daar nie na die koste van die dien van die Here gevra word nie. Maria se liefde, sy haar navolging en diens aan Christus laat egter skerp Judas se mislukte verhouding met Jesus na vore kom. Hy wat Jesus gevolg het, hy wat hoog geag was in die disipelkring, so hoog dat hy die finansies behartig het, hy die beurs gedra. Hy voel die groot offer wat Maria aan Jesus gebring het was te hoog, in rand en sent was Jesus Christus dit nie werd nie. Hy was nie daar die jaar se salaris van 'n arbeider in daardie tyd werd nie. En so was hy nie maar net 'n dief wat geen gevoel vir sy naaste gehad het en die armes besteel het nie. Hy was 'n dief wat Jesus Christus sy eer beroof het. Broeder en suster, hierdie salwing van Jesus deur Maria was aan die een kant 'n daad wat geheel en al 'n eenmalige karakter dra, wat nie letterlik gestel word as navolging nie, want Christus maak haar salwing 'n simboliese vertolking van die reuk van die lewe wat oor die hele wêreld sou uitgaan deur sy kruisdood en sy opstanding. Want hy sê met hierdie kosbare nardus wat oor hom gedrup is, is hy tot sy dood en begrafnis gewy. Daar waar hy die sonde oorwin het in sy opstanding. En in die sin is Maria alleen. Ons kan haar nie navolg nie. Maar in haar offerdaad, as 'n lewende tekening deur al die eeue, hoe Jesus Christus wat sy lewe vir sy kinders afgelê het, sy kosbare bloed vergiet het, hoe hy geëer en gevolg moet word, daarin is haar daad 'n teken. Hoe moet ons antwoord op hierdie offer wat Christus in ons plek gebring het? Ons moet haar navolg met 'n alles opofferende liefde vol. Ons weet Christus is gesalf as profeet, priester en koning om ons te kom verlos. En die katekismus sê ons is Christene wat in hierdie salwing met die Heilige Gees deel, profete wat sy naam moet verkondig, priesters wat onsself as lewende dankoffers aan hom moet toewy, konings wat met 'n vry gewete teen die sonde en duiwel moet stry. En broeder en suster, daarom moet daar van ons, soos wat die apostel Paulus dit in 2 Korinte 2 vers 14 en 15 leer, 'n reuk van kennis van Christus uitgaan tot eer van God. 'N reuk tot die lewe onder die wat gered word en 'n reuk tot die dood onder die goddelose. Net soos wat hierdie narde salf vir Maria 'n reuk tot die lewe was en vir Judas 'n reuk tot die dood. Die huis is vervul met die reuk van salf. Broer en suster, hierdie huis wat vervul moet word in ons tyd met die reuk van die salf is in die eerste plek die gemeente. Soos Maria Christus met die narde salf huldig, moet ons as profete in die belydenis van sy naam, as priesters
in selfopoffering en as konings in ons stryd teen die bose binne die gemeente dank, eer en aanbidding aan God toebring met ons hele lewe. Daar waar ons getrou in die eredienst moet saamkom om God te eer, om toegerust te word en te groei in die geloof. Daar waar ek my medebroeder en sister met die gawes wat die Here aan my gegee het, getrou dien, daar versprei ek ook die nardesgeur, wat een reuk van die lewe is onder die wat gered word, maar wat een reuk tot die dood is, onder die skynheilige goddelose, ook binnen die kerk, want die Bijbel sê, binnen in die kerk is nog skape en bokke deur mekaar. Maar broeder en sister, hierdie reuk moet ook in ons eie huis versprei. Of dit nou een aansienlike woning of een geringe woning is, dit moet versprei in die huisgodsdienst. Katkesasie, huiskatkesasie aan ons kinders, in ons Bijbelstudie aan huis. Daar moet dit, moet die kracht van Christus' dood en opstanding deurdruk in ons binnenkamer, in ons werkplek, in ons slaapkamer, in ons kinderskamers, in die sitkamer waar andere ontvang word, in ons gesinsverhoudinge, ooral in ons verhoudinge, in ons huishoudings moet hier die geur van die evangelie versprei waar ons profeties, priesterlik en koninklik moet lewe. Ja, die reuk van die evangelie versprei daar waar ek die vrug van die Heilige Gees vertoon, waar dit in my gesien kan word, daar die een vrug met sy verskeie kante, die nederigheid, die regverdigheid, die langmoedigheid, die liefde, die vrede, die blymoedigheid, die gehoorsaamheid, toewijding, trou, selfbeheersing, gebed, aanbidding, selfopoffering, dankbaarheid. Maar broer en sister, uiteindelik moet ons dit ook in die wêreld versprei, waar die evangelie, soos Christus leer, oral gepreek moet word. Ons moet die nodige offers en selfopoffering bring, om die evangelie as reuk tot die lewe en die dood ook in die wêreld daar buite te versprei. Maria, die kosbare albaste fles met haar die kosbare Indiese nardesolie gevul, het sy gebring na Christus, niks ontsien om dit te breek nie, om dit prys te gee, om dit te offer nie, om Christus te kon dien, dat die geur deur die huis versprei nie. En so moet die offers wees wat ons in Christus se diens bring, nie maar een afskeepgeldjie vir kerklike bydra, of een afskeeptykie hier en daar vir die diens van die Here, of so afskeeptykie vir my persoonlike Bybelstudie en my gebedslewe voor die Here nie. Maar ek moet waarlik offer. En broeder en sister, om te offer beteken om jouself van iets te ontneem, aan iets verlies te ly. Ek moet in my diens aan die Here verlies lei aan my eie tyd, aan my eie geld, aan my eie gemaksig en my eie belang, om Christus so te kan dien in dankbaarheid. En alleen diegene wat die evangelie van die kruis regtig verstaan, kan hom en haar so self verloon en opoffer. Alleen wie regtig deur die Heilige Gees se werking verstaan, en glo en daaruit lewe en daarvoor dankbaar is, dat Jesus sy liggaam wat kosbaarder as enige duur albaste flesolie was, gebreek het, en dat sy bloed wat baie kosbaarder was, en is as die duurste olie, dat hy dit vergiet het, om ons te reinig en te salf. Alleen wie dit regtig verstaan en daaruit lewe deur die Gees, sal hier die geur van die evangelie so versprei en jouself en alles wat jy is en het opoffer vir die Here Jesus Christus se eer, sy diens en die uitbreiding van sy koninkryk. Maar broeder en suster, helaas is daar vandag ook nog die Judas gees in die kerk van die Here. Diegene wat hierdie offers 'n verlies noem en reken waarvoor is hierdie verkwisting? Diegene wat na die wins van aanbidding hier en nou vra en vir die geestelike bate
geen oog het nie. Diegene wie se denke dalk soos Judas in geboei word deur Christus se verkondiging, maar wie se hart nie daardeur geheilig word nie. Wat nie tyd het vir die opbou van die liggaam van Christus nie. Wat nie tyd het vir die kerk, regtig vir die kerk van die Here en die hoof Jesus Christus nie. Waarom die verkwisting om my tiende te gee as dit so swaar gaan en my van my eie welvaart te beroof? Waarom my verkwisting van tyd en eie belang om met die gemeente op alle terrein binne en buite die eredienst mee te leef? Broeder en suster, hierdie gees is dieselfde gees van Judas. Daar is ook lidmate in die kerk van die Here wat diewe is, wat God van sy eer beroof, omdat hulle nie hulle gawes in sy diens en tot nut en saligheid van die medegelowiges gebruik nie. Hoe dikwels vra elkeen van ons dalk nie maar, met hoe min kan ek wegkom om die Here te dien nie? Eerder as om te kyk hoe oorvloedig kan ek die Here dien. Hoe dikwels vra ek nie na die wins en verlies in geld en tydterme en hoe min vra ons nie na die enkele wins dat God in Christus verheerlik word nie. En daarom is die vraag ten slotte vir elkeen van ons, hoe lyk my lewe in diens van Christus, in diens van God? Hoe lyk ek as profeet, wat sy naam moet bely, sy woord moet uitdra, priester wat myself moet opoffer, koning wat met 'n vry gewete teen die sonde moet stry, hoe lyk my dankbaarheid, offers vir die Here? Word al hierdie huise binne die gemeente, in ons huise en buite in die wêreld, vervul met die reuk van salf, die reuk van die lewe in Christus? En is die evangelie vir my 'n reuk tot die lewe of 'n reuk tot die dood? Want onthou broeder en suster, niks is te groot om te verloor en niks is te veel om verlies aan te ly en niks is te groot om te offer as die geur van die evangelie maar net kan versprei, as die gekruisigde en opgestane Christus wat homself vir ons geoffer het, maar net aanbid en verheerlik kan word nie. Amen. Kom ons dank saam. Here, ons dankie vir die lig van u woord. Ons dankie vir die kosbare bloed van ons Here Jesus Christus, wat homself geoffer het tot ons reiniging en saligheid. Ons dankie vir die Heilige Gees wat aan ons die nuwe lewe in Christus gee. Want Here, ons bely voor u uit onsself sal ons onsself nie in selfverloning opoffer nie. In onsself sal ons nie die offers bring vir u diens nie. In onsself sal ons nie die tyd offer en geld offer vir kerk en koninkryk nie. En sal ons nie hierdie reuk tot die lewe en tot die dood van die evangelie kan versprei nie. Daarom bid ons om u Heilige Gees om ons te vervul, sodat daar van ons af ook strome lewende water van die Gees in 'n dor, droë, sondige wêreld kan uitgaan, sodat u koninkryk kan kom, u naam verheerlik kan word. Here, ons dankie dat ons Here Jesus Christus nie die koste bereken het om ons te verlos nie, maar dat hy met oorgawe as u seun, as God self sy liggaam as offer gegee het, sy kosbare bloed vir ons gestort het aan die kruis. Ons dankie dat u ons verlos het, soos brandhout uit die vuur geruk uit die vuur van die hel. Want Here, ons was dood in ons sonde, maar u maak ons lewend deur u Gees. Ons bid dan dat u ons so in hierdie week sal dra, op elke terrein waar ons besig is, waar ons in verhouding staan, waar ons met mense te doen kry, dat ons hierdie geur van die evangelie sal versprei. En Here, dat ons self sal lewe
en nie sal sterwe in ons sonde nie. Ons bid vir sonde vergifnis, want ons is swak en nietig. Maar ons weet, U is almagtig en U is getrou. Heer, ons bid dan dat U met elkeen in hierdie week sal wees, hulle wat siek is in die gemeente, wat vir operasies gaan, wat onder behandeling van dokters is. Ons bid vir hulle waar die kragte deur die ouderdom agteruit gaan en die gedagtes. Ons bid vir elkeen waar daar kommer en sorge is, liggaamlike en geestesprobleme. Heer, ons bid dat U elkeen sal dra in U liefde en U genade. U ken ons diepste binneste. U ken ons omstandighede. En ons weet, U genade is vir elkeen genoeg. Daarom dra ons elkeen in hulle besondere omstandighede aan U op. En pleit ons om U genade. Heer, dan bid ons dat U ook sal gee dat ons as kerke lig sal wees vir ons omgewing, so sout wat die verderf teewerk elke dag daar waar ons as gelowiges praat en optree en lewe. Ons bid dat U vir ons ruimte in ons land sal skep om in rus en vrede U te kan dien en te kan werk en te kan woon te midde van al die onheil en gevaar en die geraas van die heidendom en die gewoel van die nasies. Ons bid vir die wêreld, o Here, daar waar oorlog en vervolginge is. U kinders, ons bid daar dat U kinders sal bewaar, maar ook hulle wat nog in die duisternis verkeer, wat U uitverkies het tot die geloof, sal bring. Maar Here, bo alles vra ons dit, dat U naam geëer word, want daar is niemand soos U nie. U is ons Skepper, U is ons Vader, U is ons Here, en ons weet U woord is skepingsmagtig, wat lewe tot die dood gebied. En ons weet, niemand kan hulle roer of beweeg teen U wil nie. Daarom pleit ons om U genade, om vergifnis van ons sonde, en om vervulling deur die Gees. En ons bid dit alles om Christus wil. Amen. Kom ons sing nou ten slotte uit Psalm 40, die 4de en 5de vers. Psalm 40, vers 4 en 5. Thank you.
Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal altyd met u wees en bly. Amen. Broers en susters, ek herinner u net daaraan, daar is koffie en tee, is daar nog nie katkesasie nie. U kan hartelijk welkom om saam te kom koffie en tee drink na die diens.